Ek moet ook iets van Piet Retief by sê en julle moet dit heeltemal apart beskou. Dit is die tweede keer wat ek in my lewe aan die ontvangkant van Piet Retief staan. Paar jaar gelede, ja, het Stefan mos in die huishoudam verdrink, onthou, ja. En ons kind het in die huishoudam verdrink. En baie daar as ek die water sien, wat julle so bring en bring, dan dis waar my kind verdwyn het vir 2 weke lang. Toe was ek aan die ontvangkant en ek gedink, ja, dis 'n amazing gemeenskap. Want ons het nie nodig gehad dat julle ons help nie, maar julle het ons anyway gehelp. Finansieel en moreel. Hier kom hier die waterkrisis en weer 'n keer is dit Piet Retief wat uitstaan vir my. Julle is nou wel verteenwoordigers van TWK, maar ook van Piet Retief. En ek het eintlik nou die dag vir een van die dames van Piet Retief, want daar's so baie van julle wat vir ons water bring, gesê, "Hel, ek dink ek wil Piet Retief toe trek as ek eendag groot is." Dankie, seën vir julle en mag die gemeenskap van Piet Retief geseën wees, mag julle reën kry en genoeg water om vir ons nog te gee, hoor.